Goeiemôre seuns en dogters. Dis vir my lekker om vanoggend bietjie voor julle 'n rand die rusbank te doen. En ek gaan vanoggend bietjie met Ariana van Staden en met Bismarck Jansen van Vuuren gesels. En hulle twee het nou so rukkie terug deelgeneem aan meneer en mejuffrou Ranties Junior. Was dit vir julle lekker geweest? Ja. Het julle dit geniet? Ariana, ek gaan met jou begin en ek gaan bietjie vir jou 'n paar vragies vra en dan kan jy vir my net lekker antwoord, okay? So die eerste ding wat ek vir jou wil vra is dit die eerste keer dat jy aan meneer en mejuffrou Rantie Junior deelgeneem het? Nee, ek het al vir 3 jaar deelgeneem. In graad R toe het ek eerste prinses gekom. Graad 2 toe, nee, graad 1 toe wen ek. Toe kon ek in graad 2 die kroon oorhandig en nou in graad 3 toe wen ek weer. Jos, maar dit klink maar jy het al omtrent deelgeneem, nê? En dis eintlik vir al jou so maklik en eintlik heel maklik vir jou om daar op te loop vir al die mense, nê? Ja. Ag, dis lekker. Ons is baie trots op jou dat jy so goed gedoen het. Ek wil 'n bietjie vir jou vra, jy's nou 'n ambassadeur vir ons skool, nê? So mense kyk nou na jou en sien hoe jy gelyk het en dan is jy nou 'n mooi beeld vir die Ranties daar buite, nê? Is dit vir jou lekker om 'n ambassadeur te wees van die skool? Ja meneer, ek is trots op dit, want ek is trots op Laerskool Randhart. En ek is baie dankbaar dat liewe Jesus vir my sulke talente gegee het, dat ek kan mooi loop en om 'n voorbeeld te wees. Ag, dis 'n pragtige antwoord en ek dink al die maatjies wat vanoggend hier sit en na ons luister, dis mooi dat jy sê dat liewe Jesus vir jou die talente gegee het, nee, mens moet dankbaar wees vir sulke goed. Nou, hier is nou 'n lekker vraag en ek vra dit eintlik vir al die kinders met wie ek gesels hier op die bank. Mens het altyd maar iemand wat na jou opkyk, nee, een van jou rolmodelle wat vir jou iemand is soos wie jy graag eendag wil wees. So wie is die persoon wat jy na kyk en soos wie jy eendag graag wil wees as jy groot is? As ek kon enigiemand kies, sou ek Demi Lee kies, want sy het die Mejuffrou Suid-Afrika en Universe gewen. En ek sou vir haar eerstens vra vir raad om altyd positief te bly en om altyd selfvertroue te hê. Pragtig. Ek hou baie van dit. Jy gee sulke mooi antwoorde, Ariana. En ek dink Demi Lee is een van die mees suksesvolste modelle wat Suid-Afrika nog opgelewer het. So dis 'n baie mooi rolmodel om te hê. Baie dankie vir jou mooi antwoorde. Wil jy vir ons daai mikrofoon daar vir Bismarck gee? Nou Bismarck, niemand het gedink die manne kan ook so mooi loop op die loopplank nie, nê? Baie geluk vir jou wat ons meneer Ranties Junior is. Nou ek wil 'n bietjie vir jou vra, wat het jy alles gedoen om reg te maak vir daai aand? Meneer, ek het my hare gaan sny en toe kies ek my outfit self en toe kry ons reg. Is dit? En het julle lekker gaan shop om al die outfits te koop vir die aand? Ja, meneer. Dis baie lekker. En was dit vir jou lekker geweest om dan te deel te neem? Ja, meneer. Was dit die eerste keer wat jy dit gedoen het? Nee, meneer. Ek het van graad R af tot graad 2. So jy het ook al lekker op daai loopplank gesloop, nee, is ook nie meer vir jou so moeilik nie, nê? Ja, meneer. Dis great. Bismarck, sê 'n bietjie vir my. As jy nou moet kies tussen meneer en mejuffrou Ranties of rugby of stoei, wat gaan jy kies? Ek sou verkies vir stoei, meneer. Okay, so dis maar die sport waarvan jy hou, nê? Ja, meneer. Maar mens kan sulke goeders soos meneer en mejuffrou Ranties ook doen vir die lekker, nê? Ja, meneer. Dis baie goed. En dan Bismarck, ek wil graag vir jou ook vanoggend vra, sê bietjie vir my, wie is jou rolmodel en soos wie wil jy eendag wees as jy eendag groot is? Die beste stoeier op aarde, soos my coach. Hy het eerste plek gekry in SA's Greco. Okay, so jy kyk ook op na hom toe, het hy al baie interessante goed geleer? Ja, meneer. Ons het al 'n kopklem geleer. Okay. Ons het, gister het ons 'n nuwe move geleer, maar ek ken dit nie. Okay, so julle oefen seker baie hard? Ja, meneer, 'n uur elke dag. Sjoe, dis baie lekker. Dan gaan maar Bismarck, ons wil vir jou ook sê baie, baie geluk en dis vir my lekker om met sulke oulike kinders hier op die bank te praat. En ons is baie trots op julle as ons meneer en mejuffrou Ranties Junior en julle moet hierdie jaar daai rol mooi vertolk by die skool en mooi voorbeelde wees vir ander kinders. Hoor, dankie dat julle met my gesels het vanoggend. Ek waardeer dit baie, hoor.